God is 'n God van liefde. God is 'n God van groot genade. God is 'n God met 'n hart propvol barmhartigheid wat oorspoel en wat hy uitgiet. Daardie liefde, daardie genade, daardie barmhartigheid, dit is soos 'n dam wat oorloop. Die sluise is oop en dit is liefde en dit is genade en dit is barmhartigheid na my toe en na jou toe. Sodat daardie selfde liefde, daardie selfde genade en daardie selfde barmhartigheid deur ons kan spoel na ander mense toe. Dis tyd dat ek en jy ons sluise van genade en liefde en barmhartigheid oopmaak na ander mense toe. Dit breek my hart as ek sien hoe mense mekaar vernietig, hoe mense mekaar verwoes met woorde en met dade, met liefdeloosheid, met 'n gebrek aan genade. Mense, elke stukkie liefde van God na my toe en na jou toe, elke stukkie genade, elke stukkie barmhartigheid is onverdiend. So kom ons deel dit ook uit. Dit gaan nie daaroor verdien die ander persoon dit nie. God gee dit vir my, ek verdien dit nie. So kom ek deel dit uit. Kom ek wees doodgewoon 'n kanaal van God se genade en liefde en barmhartigheid. As dit nie daarvoor was nie, wat sou met Saggeus gebeur het? Die hooftollenaar. Jesus sou nooit daar onder die boom gaan staan het en vir hom gesê ek wil vandag by jou tuis gaan nie. Hy en sy huis sou nooit tot bekering gekom het nie. Ek dink aan Matteus, tollenaar in Kapernaum. Jesus gaan staan by hom en hy sê vir hom, weet jy, volg my. Ek kies jou, Matteus, om my te volg. Dit sou nooit gebeur het nie. Die prostituut wat ons van lees in Johannes 8, die vrou wat daar, hulle het haar beter daar betrap en sy word net so van daar voor Jesus gegooi. Wat 'n vernedering. En Jesus gee vir haar vergifnis. Jesus se liefde en genade en barmhartigheid en sy vryspraak en vrymaking spoel deur na hierdie vrou toe, onverdiend, en hy sê vir haar, gaan sondig nie weer nie. En dit is wat die Here vir jou gedoen het. Dit is wat die Here vir my gedoen het. En nou sê hy, gaan doen dit vir ander. Gaan wees my kanaal van liefde en genade en barmhartigheid in hierdie wrede, gevoellose, vernietigende wêreld waar mense mekaar absoluut verwoes. Kom ek en jy gaan wys, gaan demonstreer hoe lyk liefde, genade en barmhartigheid. Hê 'n wonderlike, wonderlike dag en 'n week.